Dankie Vader, Heilige Gees, ons loof en ons prys U vir hierdie wonderlike dag. Ons kom lê onsself neer, gees, siel en liggaam, en ons bid dat Heilige Gees, dat U ons alleen gaan lei, en ons loof en ons prys U. Ons bly die bloed van Jesus oor ons, en ons bid vir kennis, wysheid en insig om ons te lei vanoggend. 'n Gees van kennis, wysheid en insig. Dankie vir elke boeta wat U is. Dankie. Laat ons laat Heilige Gees, laat U die woord kom oopbreek en die openbaring daarvan, laat ons dit in ons harte sal vasmaak en toemaak, en dat die vyand geen wettige reg het om dit te steel nie. En ons prys die naam vir Jesus vir hierdie dag, in die naam van Yeshua. Amen. Amen. Ons is by priesterskap. So priesthood, voor ons daar begin, wil ek gou iets neerlê. In die eerste 5 boeke. So is Genesis tot Deuteronomium. Daar binne is 'n Hebreëse Bybel. Ek weet nie of julle al 'n Hebreëse Bybel oopgemaak het. En gekyk het hoe lyk die skrif. Het julle al gesien hoe lyk dit? Nog? Ja, is van reg na links. Dan wil ek, hoekom ek vir julle wil wys is die volgende. Van Genesis tot Deuteronomium is daar 304 805 Hebreëse letters. Hebrew letters. Dis nie soos as jy nou by die New King James is, dan het hy soveel. As jy by die King James is, dan het hy soveel letters van. Met ander woorde, enige vertaling kan jy vat. Hy gaan nie op hierdie oorspronklike. Hierdie is die wortel van die woord wat God vir Moses gegee het. Ek gaan nou vir julle wys. So om hierdie te verstaan, wil ek eintlik net eers oor die wonder van die woord net iets neersit, en dan gaan ons oor na priesterskap toe. So God, hierdie een het julle met hom vir my gesaai, en net om vir julle 'n idee te gee, hoe sy geskryf. Hierdie is die hele ou verbond tot by Maleagi. Alraai. Maar die eerste 5 boeke, wat ons noem die Torah, daar's Sagaria, daar's Jeremia, Numeri, okay, ons lees van agter na voor, net soos wat jy van regs na links lees. Daar's Genesis, kyk hoe hy geskryf. So, jy kan daai lettertjies gaan tel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Daai letters in Hebreëus is 304805. Hoekom sê ek so? So van die tyd wat Moses dit ontvang het, die instruksie, wat God het vir hom gegee het, en hy dit neergeskryf het, was daar 304.805 Hebreëse letters. As jy vandag 'n Hebreëse Bybel vat, dan is daar 304805 Hebreëse letters. Nie een verskil. Hulle het nie een uitgesit nie, hulle het nie een bygevoeg nie, een weggevat nie. En hoekom ek dit vir julle sê, is die volgende. Daar's net voor die Holocaust in 19 iets, het daar 'n rabbi gekom en toe tel hy die letters, die 304805, en dan gaan skiep hy hulle soek 'n kode. Ek weet nie of julle al gehoor het van die Torah code nie. Hulle gaan soek 'n kode in die woord, en dan tel hy 49 letters. Hulle noem dit equidistant letters. Met ander woorde, as jy dieselfde hoeveelheid letters vat, maar jy gaan skiep elke sekere hoeveelheid letters, dan gaan dit vir jou 'n naam spel. Nou hierdie het ek in 1995 op 'n mannekamp gehoor van Franco Venter wat in Israel geword het. Maar soos tegnologie verander het Chuck Missler dit eintlik gaan uitsit, hierdie rabbi het hierdie goed gaan tel. Soos jy kan sien in Genesis het hy getel, en dan tel hulle 49 aan, en dan tel hulle 49 aan,
En die hele Genesis spel dan T-O-R-H, wat woord Torah is. En toe gaan doen hulle dieselfde in Exodus, en toe spel hy presies dieselfde. Hier kan jy sien. Hulle het net aangegaan, en dan tel hulle, en dan elke 49, dan spel hy die woordjie. Daar is die dis die waf, en so hy gee vir jou hele, in daai is die hy. Elkeen spel hom so uit, en daar's 'n rede hoekom ek hierdie goed vir julle wys. Dan kom hy in Numeri, dan doen hulle kom doen in Levitikus, toe sê hulle maar, Levitikus is nie dieselfde nie. En toe gaan hulle Deuteronomium Numbers toe, en toe skiep hulle dit, en hulle doen dieselfde, en in Deuteronomium skiep hulle elke 49ste letter, en dan spel hy die woord Torah, en toe kom hulle, nee, dit lyk soos, dit kan vir jou so lyk, maar dit is Hebreeus. Ja, jy lees van regs na links. So wat gebeur, as jy Levitikus lees, toe kom hulle agter, as jy elke 7de een skiep, dan gee dit vir jou die naam Yud-Hei Waf-Hei, wat God se naam is. So, die maklike verduideliking vir die volgende is, Genesis en Exodus spel Torah soontoe, Numbers en Deuteronomy spel Torah, sien julle anders van agter af vorentoe. En dat Levitikus is presies in die middel, en God se naam is in die middel. So God is presies in die middel van sy woord, is hy gesentreer. So as jy hierdie Bybel vat, en ons kyk na 304805, en ons kom en ons sê, ons haal hom uit en ons maak hom 3048. Torah is woord, wat beteken Torah? Torah beteken instruksie. Is it's the law, it's eintlik instruction. Maar nou wil ek vir julle wys, sien jy sien 304804. Sien ek al een letter uit. Wat gebeur met die ander letters? Elkeen moet een opskuif. Die oomblik as hy een opskuif, dan val die hele kode uitmekaar uit. En daar's baie ander kodes wat hulle het. Ek het 'n hele boek oor die kodes, maar ek is nie vanoggend hier om die kodes vir julle te verduidelik nie. Al wat ek vir julle wil sê, nou gaan vat hulle 304805, as jy 'n calculator het, en ons deel hom deur 2, dan kry ons 'n nommer. En daai nommer gee vir ons die volgende. So die middel van 304805 gedeel deur 2 gee vir jou die volgende. Levitikus 11 vers 44. Hy sê, nou in die middel van God se woord, van die Torah, sy instruksie wat hy vir Moses gee, sê hy, nou vat jy Levitikus 11:44. So dis baie maklik, jy gaan tel net van Genesis 1 vers 1, Bereshit, in die begin. Dan gaan tel jy daai 304805, deel hom Chris, en kyk jy wat kry jy vir interessantheid. Dis 170.000. 304805 gedeel deur 2. Gedeel deur 2. Dit gee vir jou 152402. 152402 letters. Dan kom jy op die volgende uit. For I am the Lord your God, and you shall therefore sanctify yourself. You shall be holy, because I am holy. So die middel van God se woord, sê hy, wees heilig, want ek is heilig. En al hoekom ek hierdie vir julle wys vanoggend voor ons priesthood begin, is net om vir julle 'n idee te gee van hoe groot is God se woord en hoe groot is hy, dat hy tot in die letter
en in die detail van elke lettertjie. So as hy daarin is, so is hy dan in my en jou ook. Presies in elke detail. So as ons dan nou na priesthood gaan kyk. So die hele boek van Levitikus, en dis nie toevallig nie, die hele boek van Levitikus, Genesis, Exodus, skryf so, Genesis, Exodus, Levitikus, Numeri, Deuteronomium. Gaan oor eeue, stem julle saam, want hy sê in die begin het God die hemel en die aarde geskape. As jy gaan kyk, die time span in Genesis is tot en met Abraham in Genesis 12 is 2000 jaar. So ons sien dit gaan oor centuries, dit gaan oor tyd, nee. Alright, die boek van Exodus gaan oor 300 jaar, 300 years. Ek sit daar op 1000, nee. Die boek van Numeri gaan oor die deel in die woestyn. Kyk wat sê hy. Hy gaan 40 jaar. Het julle hom? Nee. In die boek van Deuteronomy is centuries. So hoeveel jaar is dit van het Moses gesterf het? En as jy gaan kyk in Deuteronomium 32, van daar af tot nou toe aan, is dit weer centuries. So wat sien ons? Ons sien dat Genesis en Deuteronomium het 'n gemeenskaplike, stem julle saam. Numeri is 300 en 400, en dan sien ons hierso, in die boek van Levitikus, gaan dit oor 1 maand. En dan Levitikus 16, gaan oor 1 dag. Sien julle wat gebeur as ons net die woord bietjie begin oopbreek en uit mekaar uittrek, dan gee dit vir julle 'n idee. Nou, 1 dag is 'n Day of Atonement, is wanneer die hoëpriester in die heilige van heilige ingegaan het, en dan het hy geoffer vir die sondes van die volk. En dan as ons in Hebreërs 9 gaan lees, dan sien ons, the Day of Atonement is wanneer Jesus opgegaan het, en wanneer hy met sy bloed gaan betaal het, van voor Genesis 1 tot na Openbaring 22, vir die hele grondlegging van die aarde. So die priesthood van Melchisedek is 'n eternal priesthood. So die prys wat hy betaal het vir my en vir jou, is vir altyd en ewig. En as ons terugkom na Levitikus toe, en ons sien dis 1 maand, 1 dag, dan sê hy, en dan gaan ek en jy terug sê, en daar was 1 dag, wat hy jou aan die deurposte van jou hart geklop het. So, as ons hierdie 5 boeke vat, en ons sit Levitikus daar, en ons sit hom in die middel, dan as hy soos 'n hens, julle weet hoe werk 'n hens van 'n deur. So die hele boek van die hele Levitikus gaan oor die volgende. Gaan oor priesterskap. So in Genesis gaan dit oor nasies. Stem julle saam, nee. Exodus gaan oor 'n nasie. Levitikus gaan oor die priesters. En dan op 1 dag gaan dit oor die priester. En dan weer terug Deuteronomium
Numbers gaan dit weer oor die nasie en Deuteronomium gaan weer oor nasies daarna. So ons sien dit lyk of hy so infight en weer uitfight. Sien julle, en alles hens om daai 5 boeke het God 'n encrypted kode gesit wat deur generasies gaan. En eintlik maar net die punt wat ek wil maak en wat ek vanoggend wil uitbring hier is dat ons vat baie keer net hierdie woord net so vir granted. En as ons weet in John 1:1, kom ons gaan net na hom toe. Johannes 1 vers 1 wat ons almal ken. In the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was with God, and the Word was God. So as jy kyk wat was voor die woord gewees, was dit die woord gewees. Want Jesus is die woord. Kirk Bennett was hier van IHOP en toe kom hy in, toe sê hy moes soveel ere gebid het. En daar is soveel ere wat hy hulle moes 48 ere 'n week, toe hy by IHOP sê, bid soveel ere 'n week. Nou as iemand vir jou sê, ek het vir jou 'n werk, jou werk, wat is jou werk? Jy moet 48 ure 'n week bid. Dan klink dit maklik. Maar hy sê na 5 minute het sy woorde opgeraak. En toe begin hy die woord te vat, en hy begin die psalms te lees, en toe begin hy die woord terug te bid. So, weet julle, moet ek julle wys hoe, kom ons gaan terug, kom ons, kyk, gaan net na psalm. So dis altyd goed om prakties te raak. Ons kyk hoe bid jy die woord terug. Hy sê, blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Nou, dan bid ons hierdie woord terug. Thank you, Lord, that you help me that I don't have to walk in the counsel of the ungodly. I refuse to walk in the counsel of the ungodly. I'm not standing also in the way of sinners, and I'm also not sitteth in the seat of the scornful. I bless your holy name. Thank you, Jesus. But my delight is in the law of the Lord, and his law do he meditate day and night. Thank you, Jesus, that I can meditate this morning your word day and night. Alright, so dis die manier, so daar's geen akkurater manier om te bid, as om die woord terug te bid, na die troonkamer toe. So as jy in priesterskap is, en jy vat die woord, plaas om net te lees, bid jy sommer die woord terug. Maak dit daagliks, maak dit 'n gebed, bid die woord terug na God toe. Alright, so in dit, wys ek veel, nou gaan ons weer terug na, in die begin was die woord was God, en die woord was by God. John 1:1. En daar sien ons dit. Toe kom hy, sê hy die volgende. Kirk Bennett, ek het hom ontmoet, hy sê die volgende. I started to pray the word. Ek gaan net daar skryf. I prayed the word. En dan sit ek daar, until. I meet the man between the lines. Jy sien, hy sê, I pray the word until I meet the man between the lines. Ons het een oggend hier gebid, toe kom Barend, toe sê hy sien die woord loop lewendig hier tussen ons rond. En dis iets om ons te dink, ons sien dit net as
ag dis die Bybel. Maar hierdie woord is lewendig. En hy kom dwel binne in jou. Hy kom maak sy tuiste binne in ons. En as hy sy tuiste maak, so die oomblik as jy hierdie woord lees, gaan hierdie woord in jou hart in. Die oomblik as jy dit lees of hart lees, gaan hy binne in jou hart in, en as hy dwelling kom maak, tabernacle with you. Hy sê kom tabernacle with you. So in die woord van Exodus kyk jy en God gaan en hy gaan slaan 'n tabernakel op, en daai woord is hy kom maak 'n dwelling in jou. So daai selfde dwelling, jy gaan lees dit in die Psalms, Dawid skryf dit in die Psalms. Hy sê in God tabernacle with me. Dis 'n Mishkan. So die letterlike woord in Exodus het lewend geword en hy het binne in jou kom woon, en waar jy ry en waar jy beweeg, tabernakel Jesus binne in jou en hy saam met jou, want ons is die tempel. Nou gaan ons terug na hierdie woord toe. Onthou julle verlede week toe sê ek wil nou grym of ek wil hom bietjie sê. Hy het ons verlede week gesê hierdie woord. Hierdie woord is 'n harde woord, Psalm 139. Wat jy begin en sê, search me and know me. Dan sê hy in die laaste twee dele, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. Okay, so as ek sê, hierdie is 'n gevaarlike woord om te bid, want nou gee ons toestemming van die skepper, die creator van hemel en aarde, een wat alles gecreate het, om jou te kom deursoek. Nou, ons het dit, verlede week het ons dit gesê, en ons begin met priesthood. So toe ons maandag instap met gebed, toe was daar net so 'n stilte daar binne. Gebeur nie iets nie. En toe is dit asof ons nou moet ons in cleansing ingaan. So ons moet in 'n plek ingaan om net te gaan begin bely en begin te repent. Nou vra ons miskien, kom ons kyk net hier, Markus 7 vers 20. Hoekom moet ons elke dag bely? Hy praat van sonde, because it enter not into his heart, but into the belly and go into the purchase of it. And he said, that which come out of a man, that which defileth the man, for from within out of the heart of a man proceed evil thoughts. Sien julle daar? Adulteries, fornication, murderers. So, omdat ons hart is misleidend bo alle dinge, kan jy dink jy staan op 'n goeie plek, maar ons moet elke dag voor hom gaan en ons sondes bely. Want jy ken nie die gedagtegange van jou hart nie, maar om jou hart skoon te maak, to cleanse, to purify your heart, moet jy in daai plek toe gaan. En as ons wil in priesterskap inbeweeg, dan is daar een ding wat uitspring onmiddellik. Be holy, because I'm holy. So priesterskap is nie sanctification nie, dit het reeds plaasgevind. Justification. Daar's 'n verskil tussen justification en sanctification. Jy is geregverdig. You are justified by the blood. But you must be sanctified. Ek kan amper sê daai, by living the word. Dis heiligmaking. By living the word. Om die woord uit te leef. En die woord moet lewendig word in ons. So justification is een keer proses. Sanctification is elke dag proses.
En sanctification gaan oor jou rewards. Eternal rewards. So daar's belonings vir ons by die troonkamer. En jy ontvang, as jy gered is, ontvang jy ewige lewe. Maar jy ontvang nie belonings nie. Belonings kry jy soos wat jy dit instap. En priesthood is 'n deel waarin ons moet instap en wat ons moet word. Ons moet dit, you have to become like him. Dis deel van bruidskap. Is priesterskap. So die volgende kan ek sê van priesthood is toe ons maandag instap toe en ons bid al vir baie lank, baie jaar. Maar nou ervaar ons Heilige Gees wil ons daar 'n plek toe vat van priesterskap. En in die volgende gebeur, dis net stil daar gebeur niks maandag nie. En die volgende moet ons begin doen. Toe moet ons begin bely en ons moet begin neerlê en ons moet begin vra om ons te vergewe, want ons kom agter it's about cleanliness. Kyk gou hier. Het julle geweet dat die hele boek van Malekai is geskryf vir 'n corrupt priesthood. Malekai wat beteken messenger of God. God kom en hy praat met die priesthood. The sons of Levi. Nou, as hy is die woord sê, be holy because I'm holy, en hy praat met the sons of Levi, dat hulle heilig moet leef. Nou kom ons en ons word konings en priesters, volgens Openbaring 1 vers 6. And he has made us kings and priests unto God and his Father, and be glory to him, dominion forever and ever. So, hy maak ons konings en priesters, kan jy nie, as jy in priesterskap wil instap, en jy is nie in heiligmaking in nie, gaan jy defiled wees. Dan gaan ons lyk soos die priesters in Malekai 3. Hy sê, I sent my messenger, and he shall prepare the way before me, and the Lord shall seek you, he shall suddenly come to this temple, even the messenger of the covenant, whom you delight in, behold, he shall come and save the Lord of hosts, but who may abide in the day of his coming. So as ons kyk, in die tyd van Malekai, en as ons kyk, waar is Malekai geskryf, as hy geskryf vir vandag? So profeties is hy vir daai tyd, maar hy is vooruit geskryf vir vandag ook, want daar's 'n double prophecy vir daai tyd en vir vandag. Hy sê, and who shall abide in the day of his coming? Who shall stand when he appear? For he is like a refiner's fire and a fuller's soap. And he shall sit as a refiner and a purifier of silver, and he shall purify the sons of Levi, and he shall purge them as gold and silver, that they may offer unto the Lord an offering of righteousness. Sien julle daar? So hulle offers het hulle gevat, skape en bokke en duwe, en wat hulle ook, lammers, dit het hulle geoffer. So hoe offer ons vandag? Romans 12. I beseech you therefore, brother, through the mercies of God, and present your body as a living sacrifice. So jou liggaam moet nou 'n offer word. En nou moet jy hom deur die vuur sit om hom gereinig te kry. So jy moet jou self neerlê, in sondes bely en jouself was met die woord. Hy sê, this is your reasonable service. So, hoeveel keer het ons al hierdie skrifte wat ek vanoggend van hulle al gesê het ons gehoor, maar ons hoor dit, maar ons leef dit nie uit nie. Daar's 'n verskil
om iets te hoor van priesterskap en om priesterskap te doen en uit te leef. So, priesthood beteken enige tyd as jy die woord obedient, as jy gehoorsaam is aan die woord, beteken dit die woord mos Shema beteken hear and obey. Hear and obey. So hoeveel keer het ons die woord nie al gehoor nie, maar ons het dit nie obey nie. En dit is maklik om dit te sê, ek gaan dit gou meet in die volgende. Wie van julle, toe julle tot bekering gekom het, die dag toe julle bekering gekom het, was dit jou heel eerste dag ooit in 'n kerk? Of was jy al reeds baie al in 'n kerk en toe kom jy eers tot bekering? Toe neem jy Jesus aan. So ons almal was kerkgangers, stem julle saam. Daar's bitter min mense wat vir die eerste keer eers tot bekering kom en dan gaan hulle eers daarna kerk toe. Nou my vraag is, hoekom het ek en jy nie al lankal tot bekering gekom? Hoeveel keer is die woord nie aan ons oorgedra en ons het nie tot bekering gekom nie? Want ons het die woord gehoor, stem julle saam, maar ons het nie obey nie. So daar's 'n verskil in priesthood ook om die woord te hoor en dan obedient te wees en to walk it out. So dit is wat Malachi ook sê. Hy sê jy moet jouself, jou liggaam present. So as jy weet, as jy hier uitry, is jy 'n peculiar people, 'n royal priesthood. Nou as hierdie priesterorde korrup was en God praat met hulle en hy sê vir hulle be holy because I'm holy, en ek vra dit gister, is my volgende vraag. Was dit net vir die Levitiese priesterskap of is dit vir Melchisedek ook? Hoef ons nie heilig te wees nie. Geld dit net vir hulle of geld dit vir ja? OK, nou iewers het ons iets langs die pad gemis, want as ons kyk hoe het priesters eintlik geleef in holiness. So maandagoggend toe ons hier kom, toe voel ons maar daar's altare en daar's goed wat ons moet gaan aflê. So en ek glo absoluut daarin in die volgende is dat om in 'n verhouding te leef moet sonder om religious te wees, moet dit nie vir jou 'n burden wees nie. Met ander woorde, jy moet joyful wees. Die oomblik is dit as dit wat jy doen vir jou burden is. Ek onthou in die tyd wat voor ek tot bekering toe gegaan het, was dit vir my 'n burden om kerk toe te gaan op 'n Sondagoggend. Ek weet nie wie vir julle nie, maar vir my was dit nie maklik nie. Dit was vir my, daai 40 minute of 50 minute het soos 2 ure gevoel. 'n Burden. En ek wou nie gaan nie, want that's religion. Hy maak dood. Want jy sien die een ding is, die letter maak dood. Jy kan die woord lees, maar as dit nie met die Gees bevrug is nie, daai Heilige Gees het jou nie gevul nie, dan gaan dit baie swaar wees. So daar's 'n verskil tussen woord en gees. Gideon het altyd gepraat van woordgefundeerde mense en geesgefundeerde mense. So as 'n verskil tussen die letter en die woord. So die woord kan net lewendig word as die Heilige Gees dit kom lewendig maak in jou hart. So en dan is dit vir jou nie 'n straf nie. So toe ons maandag inkom, dan dink ek toe begin die Heilige Gees ons na 'n plek toe te vat om vir ons te sê, julle wil in priesthood instap. Maar is daar nie idols in julle lewe nie? Hoeveel tyd spandeer julle aan dinge daar buite my woord? Ek sê nie met die heel dag 24/7 nie. Maar oordink my woord dag en nag beteken, daar wat jy by die winkelsentrum in is, hoe baie dink jy en mediteer jy die woord, hoe baie pyns jy oor die woord, selfs in jou nagwaak, as jy wakker word jy wakker met die woord in jou hart, of is jy so betrokke, as jy gaan kyk hoeveel
tyd spandeer jy? En selfs nou in hierdie tyd is, ek meen ons word so baie keer kan ons maklik weggelei word van sorge of dinge van die lewe. So jy kan, as ek die volgende vraag vra, hoe lank is 'n rugbywedstryd? 80 minute. En dan voel ek partykeer, yes, die game is klaar, so vinnig. Maar as jy partykeer in die woord moet gaan vir 'n uur of 'n uur en 'n half, dan kan dit vir jou voel of dit baie lank is. Ek onthou in die tyd wat daar groot cricket is, daai cricket die 5-dag wedstryde, dan kyk jy die hele dag. Van die oggend tot die aand, dan kyk jy die hele dag cricket. Maar nou vra ek, as jy heeldag tyd in die woord moet spandeer. En dit is deel van priesterskap. Daar's priesterskap en hy het ons geroep om 'n koning en 'n priester te wees. So priesterskap is hoe om voor hom te kom en hom te aanbid en jou offer na hom toe te vat. Maar koningskap is hoe om in die wêreld te gaan uitleef. Want almal is nie geroep net om voltyds in bediening te wees nie. Jy moet nog steeds gaan boer, jy moet nog steeds gaan uitleef, jy moet nog steeds kos op die tafel sit, maar kan jy soveel doen en uitleef dat daar nog steeds saad is om iemand anders te kan saai en iemand anders te kan bless. En iemand anders in staat te stel om 'n bediening te wees. Dit is koningskap. Dis wanneer jy die priester hart het en die koning hart het. So Dawid het die priester hart gehad, maar hy was 'n koning gewees. Maar ek sal later daaroor praat. So wat interessant is wat gebeur. So in die wat ons vra vir hierdie woord, ondersoek ons hart. Bid ons vanoggend in. Ek gaan na Barend te vra wat sien hy sê as baie engelaktiwiteite vanoggend, sê hy daar binne. Ons het dit nog nooit gehad, hy sê, maar daar's 'n engel wat daar loop met 'n skaal in sy hand. So 'n engel wat loop met 'n skaal in sy hand is nie ek wil amper sê dis ja, hy kom weeg ons. So dit is hoekom my hart se gesindheid is wat ek vanoggend wil neersit. As ons in priesterskap instap, of ons meld aan, ons sê, ek meld aan vir priester. Beteken jy gaan elke dag aanmeld vir priesterskap, en dan moet jy die prentjie elke dag voor jou hê van die engel wat voor jou staan met 'n skaal in sy hand. Want hy gaan nie net instaan nou en terwyl ons klaar gebid het, daar stap ek uit, toe sê Barend, hy loop net daar rond. So ek weet, hierdie is nie net vir een oggend. Hierdie is om te kom weeg en te kom meet. En hoekom ek dit sê en hoekom ek dit weet is, in die tyd wat ons saam met Ariel Gate gebid het, en gaan jy na 'n konferensie toe, dan sê hulle daar's twee goed wat gebeur. As jy in heiligmaking ingaan, en jy het seers, ouens sieners wat sien in die gees, en hulle sien engele raak, en jy bid in die oggend of jy bid, dan is daar twee goed wat gebeur. Daar gaan engele inkom met 'n measuring stick, met 'n maatband. Dit het ek al gesien, maar ek het nog nie een gesien wat met 'n weegskaal inkom. So vanoggend kry ons die eerste een met 'n weegskaal, maar dit kom op presies dieselfde neer. Want God kom, maar hoe is dit Bybels? Kom ons kyk wat sê Openbaring 11. And there was given me a reed like a rod, and the angel stood and saying, Rise and measure the temple of God, and the altar, and them that is worship therein. And them that is worship, en hulle wat daar binne aanbid. Meet hulle. So as iemand kom en sê, nee, hierdie is Ou Testament, jy weet, dit is so maklik om dit te sê. So, ek het net hierdie burden op my hart, wat ek het vir julle sê, ons het aangemeld vir iets,
En ek weet die Heilige Gees sal ons nie na iets toe vat as ons nie gereed is om daardeur te vat nie. Maar in priesterskap moet gaan joyful wees, maar dis 'n proses waardeur hy ons wil vat. Want as jy getrein het in iets, as jy opleiding ontvang het om 'n CA te wees, of jy's getrein om 'n lawyer te wees, of jy's getrein om een te wees. Die eerste dag toe jy op kantoor gekom het, was dit vir jou vreemd. Die eerste dag wat jy 'n vreemde werk het en jy begin, maak nie saak wat jy doen in daai werk nie, of die eerste dag as jy begin boer en jy doen iets, dan is dit vreemd. Maar na 5 jaar hoef jy nie op te staan en te dink, hoe gaan ek boer nie? Jy gaan nie dink, hoe gaan ek tegnies wees, hoe gaan ek vanoggend, die eerste keer wat jy opleiding gekry het, James, om hierdie duike uit te klop, is jy geleer. Nou as jy opstaan die oggend, kom dit by jou op, okay, ek moet nou net weer onthou, hoe het ek dit gedoen, of is dit iets wat van self kom? Ja, nou priesthood is dieselfde. En so, sondebelydenis en jou hart en jou gedagtes en jou omvang is besig om so te verander in heiligmaking om in lyn te kom met sy troonkamer in die derde hemel. So hy sê daarso, hy sê, rise up and measure the temple of God, the altar and them that worship him. Daar's 'n paar goed, daar's 'n deel in nommer in Esegiel, ek het dit op my profiel, Esegiel 9. Esegiel, dat ek net kyk waar's Ezekiel 9. Hy sê die volgende: I cried in my ears and saying, cause them to have charge over the city and draw near, every man destroying weapon in his hand. 6 men came from the way of the higher gate, and they lied toward the north, and every man a slaughter weapon in his hand, and among them there was clothed with a linen, and with a writer's inkhorn in his side, and they went in and he stood beside the brazen altar. So 'n brazen altaar is 'n altaar wat jy, Golgotha was 'n brazen altaar vir Jesus Christus gewees. Hy moes sy lewe neerlê. So nou kom hy in Johannes 3 vers 16 en hy sê die volgende, en almal ken hom in bumperstickers is gemaak. Hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het. En daai eniggebore seun het die eerstgebore seun geword, want nou word ek en jy nommer 2, 3 en 4. So die rol het verander, hy het sy lewe neergelê vir ons. En dis nie waar dit stop nie, want 'n covenant is, wat die een doen, moet die ander een bereid wees om ook te doen. Dis hoekom covenant en testament verander. En die hele verandering is, hierdie is die old covenant en die new covenant. En die testament beteken, jy kry iets sonder dat jy daarvoor hoef te betaal. Dit kos jou niks, jy ontvang net as jy geërf het. Maar 'n covenant beteken, hy het 'n covenant relationship. Het ons geweet dat 'n huwelik, a marriage is a covenant. So, hy gee vir ons, hier op aarde, gee hy vir ons letterlik, gee hy vir bruide, gee hy 'n bruidegom, en vir 'n bruidegom gee hy 'n bruid. Dis hoekom hy dit ingestel het, laat ons dit moet uitoefen, dress rehearse, hoe ons eendag voor hom gaan wees. Want as ek en jy nie met ons bruid of met ons covenant partner, met jou vrou kan wees, soos wat Jesus wil hê, jy moet met haar wees soos wat hy met ons is, gaan ons nie bruidskap kan uitoefen nie. En partykeer bring hierdie deel van priesterskap, bring hierdie bruidskap ons uit op 'n plek, wat jy moet meer sterf as wat jy leef. Want dit is in 'n huwelik so. Partykeer moet jy stil bly, baie keer moet jy stil bly, al is jy verkeerd. Dis deel van dit. Ja, so dis deel van daai. En ek het nog nooit 'n persoon gesien wat verkeerd is
en die ander persoon sê jammer en daai persoon wat verkeerd is weet, maar hoor jy, weet jy, dis eintlik ek gewees. Nie om te sê ja nee, jy was reg nie. Hulle enige persoon weet, as jy bely en sê ek is jammer, daai persoon weet. Jou huwelikspartner weet. So hierdie bring ons terug na die weegskaal toe. So ek dink hier by die weegskaal, hierdie is 'n proses waardeur ons gaan. En hierdie proses van priesterskap gaan nie ophou nie. So ons gaan volgende week gaan ons kyk na verder diepte van Melchisedek. Ek wil net so maak. Baie interessant, of julle net hier wys. Hy kom die eerste keer, ek dink is in Genesis 14, Psalm 110. Okay, so Genesis 14. Nou, tussen Genesis 1, maar net daar so sit. As jy gaan kyk, dat Adam, toe hulle naak was, wat het God, toe hy en Eva naak was, wat het God met hulle gedoen? Hy het hulle beklee. So hulle het, die kleed wat hulle gekry het, was dierevelle. So Adam was eintlik, hier was hy, ek wil net daai swart sit, hy was die eerste Adam. Hy was die eerste priester. Priesthood het daar begin. Maar voor dit, ek praat van in Efesies, nie die gees nie. Die geestelike, Jesus was al voor die fondasie. Voordat mens ons geskaap is, was hy al Melchisedek gewees. Want in sy totale skepping, in sy totale menswees, divine, in sy goddelikheid, wie hy Vader, Seun en Heilige Gees was, as die volheid van die godheid was in hulle van die begin af. Daar's niks wat agterna bygekom het nie. Sy volle bediening, sy volle wie hy is, sy volle attributes, sy volle koningskap, Melchisedek, bruid, priester, niks is, hy was nie 'n created being nie, hy was the creator. Hy was die skepper. As jy nou 'n implement vat en jy gaan swys en jy bou iets daar op die plaas, of jy vat 'n hout en jy maak 'n meubelstuk, as jy hom klaar gemaak het, daai rak wat daar gemaak is, daai broodrak, is deur iemand gecreate. So, hy het nie net van self daar gekom nie, maar nou kan die broodrak nie vir die een wat hom create het kon vertel wat om te doen nie. So kan ons wat created is, nie vir die creator kon vertel. Hoor jy, maar ek hou nie van hierdie nie, of ek doen hierdie. Nee. En as ek sê, God is, hy is die creator, beteken dit nie net mankind nie. Ek praat van alles. Sy hele skepping, al die sterre, al die planete, al die powers, al die principalities, elke skepping, elke deel van die skepping, Lucifer, al die demone, all the fallen angels, almal is deur hom geskape. Hy is die creator. So in hierdie, net daar die volgende, daar's Adam was die eerste priester gewees. Hier is Genesis, so van Adam tot met Melchisedek, met Abraham ontmoet, was dit 2000 jaar. Van daar tot daar. Dan weer van Adam, van daar af gaan hy na Dawid toe.
En dan weer van Dawid af gaan hy weer na Hebreërs toe. So ons sien, hy word soos in amper opgedeel. Melchisedek, hy verskyn, hy begin en dan is hy van die toneel af, dan kom hy weer tevoorskyn. So volgende week gaan ons bietjie kyk, wie is hierdie priester en wat is ek en jy in hierdie priesterskap? Want die groot verskil wat ons moet weet, is net die volgende. Ek gaan al daai verskille en daai goed gaan ek inskryf. Daar is die Levitiese orde. Melchisedek. Daai was 'n temporary. Daai is eternal. Stem julle saam? Okay, sien julle die verskil, nee. Hierdie een is priests so as ons net na daai kyk, sien ons het klaar groter verantwoordelikheid. Ons het groter autoriteit, maar ons stap nie daarin nie. Want die groot ding is, ons vat dit vir granted. En as jy gaan kyk, Aaron se seuns wat ongehoorsaam was, die aarde het oopgemaak en het hulle ingesluk. Aaron het 'n heiligmaking ingegaan, en hy het in idols ingegaan, en die goue kalf is gemaak. En die Lewiete het uit hulle uitgekom. Maar as ons kyk na Melchisedek, dink ek nie ons weet wie is ons wie is ons in Jesus in die orde van Melchisedek nie. Dis Melchisedek nie Moses nie. Jy kan gaan lees in Hebreërs. Salem beteken ons peace. Ja, Jerusalem. So daarso Jerusalem. So dis waar die woord daai Salem vandaan kom. Dis goed om dit te vra nou, okay. In Hebreërs sê hy het nie 'n geslagsregister nie. Hy het nie 'n pa en 'n ma nie. Hy het nie, maar nou sê almal, ons dink Jesus is die orde van Melchisedek. Melchisedek se belangrikste wat ons moet weet. Ek gaan daar onderskryf. Melchisedek is 'n title. Dis 'n office. Soos 'n general in die army. Hy's nie 'n persoon nie. Is 'n ampt wat jy beklee of 'n posisie wat jy beklee. So die woordjie Melchi beteken king. Zadok is die priesters wat Dawid gehoorsaam aan was. Hulle kom uit die Levitiese priesters uit Levi uit. En Zadok se ander afkorting is Tzedaka wat beteken righteousness. Wees heilig want ek is heilig. Ek het een oggend wakker geword. Ek so almal ek nog besig om wakker te word, hoor ek dit net. Soos my gees seker met praat, sê wees heilig want ek is heilig. Maar ek was ook besig om dit word so in jou gees gestir. Voordat ek wakker word. So hoor ek dit praat iets van dan wees heilig want ek is heilig. So dit is 'n belangrike opdrag. Ek dink jy ons verstaan en al wat ek agterkom jy verstaan dit net nie onmiddellik nie, want dis goed wat in jou kom, want die Heilige Gees berei jou voor en hy weet dis nou tyd om priesthood op te rig. Want daar's soveel, ek wil amper sê cloud rondom die naam
priesthood. Omdat as jy net gaan kyk, hoeveel mense noem hulle self priesters? As jy gaan kyk self by die Katolieke Kerk en by denominasies oor die wêreld wat die term priester net rondgegooi word. Maar priesthood, as ons dit werklik verstaan, Melchisedek, as jy verstaan wat is die priesthood, dan is daar soveel wat jou autoriteit is, wat jy kan ingovern of in bestuur. Ek praat van by jou eie huis, in jou eie omgewing, by jou eie familie en in jou land en in jou stad. It's a mechanism, dis 'n meganisme en dis nie toevallig ingebring as die laaste hoofstuk. Hier, kom ek wys gou net voor julle afgaan, ek gaan vir julle wys. Malachi eindig met priesthood. Ek gaan nou iets wat julle miskien nooit gesien het nie. Die Heilige Gees openbaar hierdie vir ons die volgende. Kyk, ek net hier vir julle wys. Okay, daar's Malachi. Dis die laaste boek van die Old Covenant, nee, Ou Verbond. En dan begin ons, wat is die eerste boek hierso? Matthew. New Covenant. Maar dit is Jesus nog geleef het wat nog ook is. Hy dood het begin. Ja, maar nou, dis waar, 'n komplikasie maak. want die skeiding het daar gebeur. Maar nou wil ek gou vir julle sê, Malachi, van Malachi, van Maleagi, tot by Matthew, so, as jy daar 'n tydlyn trek, is dit 400 jaar. So in hierdie 400 jaar het God glad nie met die profete, met niemand gepraat nie. En dit is Isaiah 40. 440. Dis 40 is testing. So dis 10 times testing. Wat hy glad nie met hulle gepraat het nie. En wat sê Isaiah 40? Hy sê, the voice crying in the wilderness. Stem julle saam? Waarmee begin hy daar? Hier eindig hy met die priests. Hier begin hy weer met 'n priester. Wat is hierdie priester se naam? John the Baptist. Wat roep hy uit? The voice crying in the wilderness. So, priesterskap is 'n woestyntydperk vir ons. As jy ek glo as jy 'n ware priester moet wees, is dit 'n woestyntydperk. Is 'n tyd wat jy baie keer gaan alleen wees, maar in die woestyn is hy in die aand by jou en hy is in die dag by jou. Dis nie baie, dis 'n tyd wat jy die stem moet hoor in die woestyn. Dis die beste tyd wat jy hom kan hoor, is wanneer jy in die woestyn is. So ek hoop hierdie maak vir julle sin. So net wat julle sien, ons gaan in daai transisie oor van die corrupt priesthood na die righteous priesthood, John the Baptist. Want as hy corrupt was, sou Jesus nie vir hom gesê het, kom baptize my in my priestly order van Melchisedek in nie. Maar die Here sê vir hom, hy sê daar's nie een soos jy nie. Ja, Nie is ons nie. nee, dis waar. Amen. So, is daar iets wat julle wil sê? Deel niks, as julle gereed, kan ons maar afsluit. 'n Definisie of 'n opsomming van 'n priester, van 'n priester, ja, Chris, ek probeer dit, ek wil amper sê, dit's 'n set, kom ons kyk gou, Exodus, dankie Heilige Gees,
Exodus 20 uit. Laat ek gou daar kyk. Belangrike vraag. Exodus 20 uit. Priesthood. And take you, Aaron and his brother and his sons among, sien julle daar staan, among the children of Israel. Sien julle daar. So, hy het hulle nie tussen die kinders gelos nie. Die woord van God sê, take them among the children of Israel. Take them out. So, priesthood het een betekenis. Miskien het julle al hierdie woord gehoor. Set apart. Afgesonder. The work of God. That is placed before you. Sy werk wat hy voor jou gesê is. En dis waar jy moet inkom in jou calling en jou election. Want dieselfde Petrus wat praat van calling en election, sê ook, ons moet 'n royal priesthood, 'n peculiar nation wees. And make sure that your calling in your election, waarvoor jy uitgekies en uitgeroep is vasgemaak. Want dis reeds voordat jy gebore is jou boekrol reeds in die hemel vir jou uitgestippel. Ons het reeds geweet, God het reeds vir jou gegee. Hy stuur jou nie net hier toevallig Bloemfontein gebore, 19 soveel of 20 soveel wanneer jy gebore is, en nou is jy nog maar net 20, en jy leef, ek meen, what a wasted life, is om 40, 50, 60, 70, 80 jaar uit te gaan, en dan op die einde van jou tyd skulpies op te tel, en dan groet jy net hierdie aarde, maar jy het nou eternal purpose gehad. Dink met mense besef dit. So, hierdie is so massive. Alles wat jy doen, opstaan, werk toe gaan, kos, geld inbring, huis toe gaan, huis voorsien, kinders groot, alles is sekundêr. Primêr, priesthood. In te stap, uit te leef en jou gesin in dit in te vat om hulle voor te berei vir 'n ewige taak. So dis massief. De vers wat bereid kan aansluit. Jeremia 10:23 die Here sê, "O Lord, I know that the path of life of man is not within himself. It's not within the limited ability of a man. It is best to choose and to direct the steps of his life." Ja, Die Here ja, perfekte plan vir sy. ja. So die verskil tussen Jeremia en ons is, voordat enige persoon geskape was ons almal geeste by God gewees, spirit beings. Hy sê in Prediker, hy sê, ons kom van hom af, ons gaan terug na hom toe. Almal was daar, Jeremia, almal was daar, maar hy het 'n orde, God het 'n orde. Jeremia, nee, jy gaan nie in 2026 in Bloemfontein wees nie, ek sit jou in daai jaar in Israel, en jy gaan die volk bedien daarso, in jou boekrol geskryf, maar moenie na hulle gesigte kyk nie, want dit gaan jou bietjie negatief maak. So. Jy gaan van 'n boodskap bring. Die beste, die grootste predikers is die profete, Esegiel, Jeremia, as jy na hulle gaan kyk, het God hulle geroep, maar hulle gemeente was nie baie groot en gewild gewees nie. Hulle was glad nie gewild onder hulle gemeentelede nie. Ja, hulle lewe was. Dankie. So Vader, dankie, ons seël net af vanoggend onder die bloed van Jesus. Dankie vir u goedheid. Dankie vir u genade.
Dankie vir Priesthood. Dankie dat U vir ons gee en laat ons ontvang deur die woord en die saad van die woord vanoggend. Dat dit wat ons ontvang, laat dit nie buite ons vermoë gaan wees nie, maar binne ons vermoë en laat U dit so vir ons harte so gaan voorberei, laat dit joyful gaan wees om daarin te stap en dit te ontvang elke dag. Dankie vir die woord wat U vir ons gegee het en geroep het mee, sê wees heilig want ek is heilig. En ons prys en ons loof die naam van Yeshua Mashiach. Thank you Lord. Amen.